Weet jy, ons het sommer net bewus gewees daarvan dat dis vir beide van ons twee spanne, VGK Kaapland, NG Kerk Wes-Kaapland. Ons is nuwe moderature wat eintlik 'n bestaande verhouding voortsit. En ons kon nou die geleentheid kry om in persoon met mekaar te ontmoet. Ons bly in kontak oor 'n langer tyd, maar hierdie was wonderlik om in persoon te ontmoet en die verhouding wat die Here tot stand bring tussen ons te versterk en te versorg. En ons sien uit na nog vele sulke in persoon ontmoetings in ons termyn, sodat ons ook op 'n manier iets los vir 'n volgende groepering wat voortbou op die bestaande verhoudings. Ek dink wat vir my besonder was, is die feit dat ons geleentheid gekry het om bietjie met mekaar te gesels oor ons fokuspunte, ons fokusareas, die dinge op die oomblik en die verskillende sinodes wat ons mee te doen kry. En ons het ontdek dat ons eintlik so baie in gemeen het in terme van ons fokusareas aan die dinge wat ons op die oomblik mee besig is, dat die brug na mekaar toe eintlik baie nader is as verder van mekaar af. So ek dink ons het mekaar gesien ook in ons eie verskillende sake op ons tafel, en ons kom met mekaar daardeur regtig vereenselwig dat ons verstaan op 'n manier wat die een en die ander beleef op hierdie oomblik. Ja, ons sien daarna uit om ons gesamentlike roeping in Suid-Afrika met erns saam te leef. Ons het mekaar nodiger as ooit tevore, en wanneer daar uitdagings oor ons pad kom, dan moet dit nie vir ons ontspoor nie. Ons moet steeds die roepstem van die Here hoor hierin. Dis hy wat ons een maak, dis hy wat ons familie maak, en ons moet hierdie familiebande koester. So ons sien steeds uit na groter punte van samewerking. Daar's diensgroepe wat reeds saamwerk en ons wil dit versterk, behalwe ons onderlinge verhoudings. So ons sien uit, soos Marine sê, om weer net regtig met mekaar verder saam te stap. Ek en Marinus, beide van ons twee ken mekaar nou vir 'n geruime tyd. Ons al twee was skribas gewees in die vorige termyn en is al twee nou moderators. So ons het al 'n geruime tyd saam gestap met mekaar. So ons sien daarna uit om hierdie verhouding verder te bou, nie net op 'n individuele vlak nie, maar besonder dan ook op 'n vlak waar die gemeentes en die sinodes groot baat daarbey kan vind. So ons is opgewonde om verder te bou op hierdie saamreis met mekaar.